Hartlike goeie môre kykers en luisteraars en baie welkom by hierdie uitsending. Ek glo en vertrou dit gaan goed met julle almal. Hier by ons het lekker reën uitgesak. Die groen het sommer 'n helderder groen. Vanoggend dit lyk pragtig. Dis hoekom ek bietjie in die natuur staan. Dis waar 'n mens vrede kry en dis waar 'n mens glo ek beter leiding kry as op enige ander plek. Die woord sê dit vir ons. Gaan kyk en leer in my natuur. So ja, luister, ons lekker reën gehad en wonderlik hierdie wêreld het 'n kaktusplant wat ek nou nie weet wat sy naam is nie, maar interessant genoeg dat my swaar nou die dag vir my sê dat die blom is geneig om altyd so dag of wat voor reën dan blom hy. So die blom moet ietsie vooruit weet as ek dit nou maar so kan sê. En dit het nou regtig nogal so gebeur, want hier staan ek nou met een van hulle in my hand en ek kan hom vir u wys, is 'n pragtige blom wat hy maak. So pragtige kaktusblom wat hy maak 'n dag voor reën. En dit het nou hier presies gebeur. Hierdie blom het eergister begin blom. Die blomme hier's honderde van hulle, eintlik maar duisende. Ek het maar een vir u gepluk om te wys. En hierdie blom het geweet, oor 'n dag of 2 gaan dit reën. En dit het gereën. En ek het dit in die verlede ook al opgelet, al reën 5 mm. 'n dag voor die tyd dan begin die blomme oopgaan. Van hulle, nie almal nie. Maar van hulle, nou is daar natuurlik baie oop, want dit lyk my hulle weet hoeveel dit ook gaan reën. Maar ja, dis net wonderlik, en dis wat ons het in die profesie. En ek sê altyd vir u, Suidlanders is gees en vlees. Vlees en gees. En dit is wat die gees in terme van die profesie, en ten opsigte van die profesie, vir ons gee, is hy bietjie vooraf. Dit is aankom, en daarvoor kan jy jou gereed maak, soos wat hierdie blom homself gereed gemaak het, oopgemaak het, en dan wil ek amper sê die glo van 'n blom, en die hoop van 'n blom, om dit wat hy nog nie sien nie, die Bybel sê dit so mooi, dit is geloof. Het hierdie blom meer geloof as u en ek in hierdie oggend? Ja, ons kan daaroor gesels, ek dink die blom het meer geloof as ek. So ons het baie om te leer by die natuur, né? Baie om te leer, maar goed, ek het so deur die hele week vandat ek my vorige video gemaak het, dan gaan daar baie deur mense gedagtes, wat gaan ek weer vir u sê, wat gaan ek met u deel, omdat daar so baie is. Dis nie omdat 'n mens nie iets het om oor te praat nie, dis om te kies. Wat is die belangrikste? En op die einde van die dag, kan 'n mens praat oor die Derde Wêreldoorlog se eskalasie, ons kan praat oor hoe Amerika nou basisse in Sirië, in Irak bom, en ons kan nou die lyn vir u gaan trek, en ons kan net oor dit 'n aanbieding in 'n video maak, van hoe hulle besig is om vooraf die logistieke lyne van Irak se kant af, van die ooste se kant af te sny. Dis hoekom hulle ook daardie brug daar in die Krim skiereiland wil opblaas. So duidelik kan jy sien, hulle is besig met die voorbereiding om die logistiese lyne af te sny. So hulle weet, hier kom 'n groot oorlog. Want kom ek sny eers jou lyne, jou toevoerlyne af, nou, sodat wanneer die hoogtepunt begin intree, dan gaan jy sukkel om jou logistieke lyne te hou. So, mens kan daaroor praat, ons kan praat oor die verdere eskalasie in die Rooi See, waar die Houthis hierdie week weer 'n olietankskip van die Britte aan die brand geskiet het. So oral kook die dinge. Ons kan in Amerika sien waar die staat Texas nou basies in rebellie gaan teen die federale regering. U kan maar die artikels daaroor gaan lees. So daar is so baie om te sê. Dan kan ons praat oor die nuwe wêreldorde en wat ou Klaus Schwab hulle ook nou weer te sê gehad het daar op die wêreldekonomiese forum, wat maar net deel is van hierdie nuwe wêreldorde. Dis maar net 'n affiliaal, ou Klaus Schwab en ou Bill Gates en George Soros, hulle is maar net almal hierdie voorhardlopers van hierdie sataniese masjien wat ons vandag noem die nuwe wêreldorde of die globalistiese stelsel. Die Bybel praat van Babylon. En dis hom wat God gaan neergooi, want hy sê ons, maar verskoon as ek so 'n bietjie afkyk, maar ek staan so hier tussen die klippe, so ek moet my balans behou. Maar dit is hierdie stelsel wat God sê is te sterk vir ons. Hy sal hom kom neergooi, soos 'n engel 'n steen in die see gooi. U almal weet hoe 'n steen lyk, of hoe dit lyk as jy hom daar van die hoë kraans af so in die see gooi. Dit is eintlik 'n mooi gesig, veral met die assosiasie dat Babylon dan vernietig gaan word. Nou ja, so daar's baie om oor te praat. As mense wat my vra, maar
Vertel vir ons bietjie iets oor Obadja. Jy sê gereeld Obadja 1 is besig om te gebeur. So al hierdie. En toe kom ek net by die besef dat, wat is my werk? Wat is my roeping? En dit is om 'n brandwag te wees. En wat is 'n brandwag se werk? 'n Brandwag se werk, dis ongelukkig, as ek dit so mag sê, nie 'n lekker werk as sulks nie. Dis lekker en is 'n eer om vir die Vader enige iets te doen, in ons gebreke, in ons tekortkominge, maar steeds iets vir hom te kan doen. En wat is die werk van 'n brandwag? Dis eintlik om nie sulke goeie nuus as sulks te bring nie, want 'n brandwag sê vir jou, daar's gevaar, oppas, dis hoe hy lyk, jy moet vinnig oppas, jy moet dit doen, en mense wil dit nie altyd vooraf hoor nie. Dis nie sulke goeie nuus soos wat dit vir hierdie blom was, dat hier kom reën nie. Dis somtyds is dit liewerster om 'n boodskap by wyse van vergelyking vir die blom te gee en sê, maak toe, hier kom 'n storm. En dit is aan die einde van die dag, is dit my taak. Ek stel nie belang in leierskap nie, daar's genoeg mense wat in dit belangstel. Ek stel nie belang in eie eer nie, daar's eerlikwaar, ek oordeel nie, maar daar's genoeg mense wat in dit belangstel, in mag, in eer, en so meer. So, gelukkig dit is iets wat my nog nooit getrek het nie, ek is dankbaar daaroor, ek het my ander foute en almal van ons het, Dawid het gesê, daar is uit meer ongeregtighede as die hare van sy hoof, is my so mooi stukkie daai. So almal van ons is sondaars, dit ontbreek ons aan die volmaaktheid. Maar ja, om terug te kom, toe besef ek maar, ek met my brandwag roeping, by werk, moet ek uitdra. Dis wat ek moet doen, dis my werk. En hoe doen ons dit nog altyd in Suidlanders? Hoe doen ek dit nog altyd vir u, met u, was gewees die geestelike en die vleeslike. En ons sien nou ook, ek gaan vir u gou 'n video wys van Rick Wiles, hy's 'n pastoor daar in Amerika, baie godsvreesende man, natuurlik sal Wikipedia en al hierdie Google, masjinerie, Babylon, sal na hom verwys as 'n verregse en 'n conspiracy. Maar ja, soos hulle nou die dag sê, jy moet maar seker maak in hierdie tye wat ons nou leef, dat jy maar 'n conspiracy, in aanhalingstekens, 'n conspiracy vriend het, want dan weet jy eintlik wat aangaan in die wêreld. So kry maar vir u so vriend. Maar ja, hy word as dit beskryf en uitgemaak, wat 'n goeie ding is. As jy vandag aangeval word, ek sien nou 'n mooi, ek sal hom sommer dalk vir u plaas, waar daar net so 'n fotootjie is met Trump in die agtergrond en dan voorskryf hulle net, u kan dit maar self lees, maar dit kom daarop neer dat 7 jaar lank probeer hulle 'n greep, hierdie persoon vernietig, hierdie persoon verwoes, hierdie Babylon, probeer hom verwoes op elke hoek en draai. En maar Trump het gebly by sy roeping. En ek sê nie vandag hier, ek is 'n Trump of 'n dit nie, maar ek dink ons almal kan dit sien. Hy bly voortstuur, midde al die ongeruimthede om hom, al die valse klagtes teen hom, en wat ook al daarmee saamgaan. So, daarmee sê ek maar net, dat ek moet en sal my brandwagskap, sal ek uitvoer tot die Vader dit keer. Geen mens gaan dit keer nie. Ek sien hoe mense besluit, dis nou so, en op die einde van die dag, dan sit ook maar soos Malema nou die dag sê, en hy was so reg geweest toe hy sê, hulle het in Londen koerante geskryf, dat ek is vernietig. Onthou hier nie, so 6, 7, 8 jaar gelede, hoe het almal gesê, ons breë stroom koerante het gesê, dis verby met Malema, en daar is hy nog steeds. So ja, die Vader bepaal ten einde laas alles, en dis hoekom ek nou die dag vir u gesê het ook, in terme van wat woed in die land, en om ons, en met ons, persoonlik, die waarheid sal uitkom. Of het nou is, of het soos met Josef was, 10 jaar later, dit sal uitkom. En dan sal die wat leenagtig was, die wat die ware bedrog gepleeg het, sal dan bekend word. So, ek is baie gerus oor hierdie dinge, baie. Ek is nie geplan nie, maar dit bring ons terug. En daarom gaan ek vir u die video speel van Rick Wiles, wat hy sê van, en hoe hy voel oor Victoria Nuland. Rick Wiles is 'n baie godsvreesende persoon. Vir hom noem dit maar hierdie krutaal, wat nou nie vloekwoorde is nie, maar woorde is, te gebruik, dit sê op sigself baie, want Rick is 'n baie eerbare, godsvreesende persoon, en dis wat hy uitdra, en dis wat hy midde al die aanvalle teen hom ook, oor al die jare, soos wat dit nou maar met Tucker Carlson is, en Alex Jones is, en al die konservatiewes, want ons staan mos nou op, en veg vir God se kant
teen Babylon, teen hierdie wêreldmagte. Maar goed, ek speel gou vir u Rick Wiles se video en dan gesels ek weer met u. Our sweetheart of war, Victoria Nuland. Yes. The woman who boasted that Nord Stream 2 would not last. That something bad was going to happen to the Nord Stream 2 pipelines. And it happened. Like she knew it in advance. And she said that she had just had conversations with her German counterparts, which means that the Germans knew also. She said something bad's going to happen to the Nord Stream pipeline, and it did. With regard to Nord Stream 2, we continue to have very strong and clear conversations with our German allies, and I want to be clear with you today. If Russia invades Ukraine, one way or another, Nord Stream 2 will not move forward. Last night, as she prepared to leave Kiev, Ukraine, she said Putin is going to get some nice surprises on the battlefield. Here's the video of Victoria Nuland. I have to say that I leave Kyiv tonight more encouraged about the unity and the resolve about 2024 and its absolute strategic importance for Ukraine. I also leave more confident that even as Ukraine strengthens its defenses, Mr. Putin's going to get some nice surprises on the battlefield, and that Ukraine will make some very strong success this year. She's absolutely giddy about it, too. She is, I'm just goosebumps all over her body, just excitement about that. She is disgusting. She is a disgusting war pig. I don't know what else to call her. She's a war pig. I want her to get her nose, get her snoot out of this country. She's giddy. She's excited. She can't hold back her excitement. Something bad's going to happen to the Russian troops very soon. She can't wait. She smiled when she forecasted the destruction of the Russian pipeline. She was smiling and almost laughing in this video about what's going to happen to Russia and Putin. Well, the sad thing is that one of these days something's going to happen to us because of her. Just keep that in mind, folks. Because of people like Victoria Nuland, something horrible is going to happen to you and me in this country. Goed, u het nou Rick Wiles se video gesien en het net ter bevestiging van toe ek vir u gesê het 'n tyd gelede dat wanneer Victoria Nuland 'n land besoek, voorspel dit niks goeds nie. Dit voorspel dat ek maar die blommetjie daar neersit. Dit voorspel niks goeds wanneer Victoria Nuland 'n land besoek nie. En Victoria Nuland weet ons was in Suid-Afrika. Ek het dan in hulle vorige video's vir u gesê dat Oom Siener het 'n doringbos regering voorspel, 'n mofskaap, 'n regering wat lyk soos ons, sê hy weer in ander plekke en ander boeke, maar dit kom alles op dieselfde neer. 'n Regering wat lyk soos ons, soos 'n tipe van 'n regering van nasionale eenheid, noem dit maar 'n DA, sterk DA, en dan 'n klomp ander klein oppositiepartye wat hierdie regering sal vorm. Maar wat ons moet onthou en besef, is dat hierdie regering sal 'n nuwe wêreldorde regering wees. Hierdie regering sal 'n Babyloniese regering wees, né? Dit sal 'n pro-Klaus Schwab, 'n pro-wêreldgesondheid, 'n pro-Bilderberg, 'n pro-wêreldbanke, alles daarmee saam. En dan begin dit ons oorblyfsel. Ek wil begin praat van ons oorblyfsel, want God sê vir ons in Sefanja 3, en nou die dag ek kan dit dalk net vinnig noem, het iemand my gevra, maar hoe weet ons Sefanja 3 is vir Suid-Afrika? Dis geografies maklik. Die profeet het in Israel gestaan. Hy het geprofeteer aan die kant die riviere van Kus. U kan gaan Google, die Kush Kingdom. Hy sal vir u wys, hy was aan die noordooste van Afrika, vandag se Ethiopië, Sudan. Maar hy sê nie net aan die kant hy koninkryk. So as hy staan in Israel, dan's aan die kant mos die kant. En dan sê hy nie net die koninkryk aan die kant om nie, want dan was dit Kenia en daai dele. Hy sê aan die kant die riviere, wat die Nyl is. Gaan kyk u self waar eindig die Nyl. So as jy in Israel staan, jy kyk ander kant, dan sit die kant van die Nyl. En dan sal u sien dis Suider-Afrika. So daar het God vir ons gesê, ek sal in jou 'n klein geringe volkie laat oorbly, wat by my naam skuilings gesoek het. Nou baie interessant, in ons geskiedenis was daar twee redes hoekom die boere van die oosgrens af die trek begin het. Seker een van die belangrikste dele van ons geskiedenis. Hoekom ek sou sê die belangrikste. Hoekom sou ek sê is die belangrikste? Uit daai trekkers uit het Bloedrivier gekom. Hoekom is Bloedrivier die belangrikste? Gaan dit oor die dood en moord of doodslag of oorlog? Nee.
Dit gaan oor 'n gelofte met die Allerhoogste, met die Skepper van hemel en aarde. Wie kan vandag hier staan en wat 'n volkie en wat 'n oorblyfseltjie, wat 'n geringe volk kan staan en vanoggend sê, ons het die mees moderne gelofte met die Skepper van hemel en aarde? Daar is nie. Besef jy wat 'n voorreg en eer is dit nie? En wat 'n verantwoordelikheid. Nou vir 2 redes het daai boere in kort nou, né? Daar sal ons nog ander ook wees, maar die 2 hoofredes was: eerstens, hulle wou godsdienstvryheid hê. Hulle wou uitbeweeg waar hulle godsdiens vry kon gaan uitleef. Dit was die eerste, en dan die tweede was natuurlik die gevare van die oosgrens en die aanvalle soos ons nou plaasaanvalle kry het hulle ook daai tyd, en was dit ook 'n groot rede. En so sien ek, want ek gaan vir u 'n gesig plaas van hom siener, waar hy maar net sê, dat hierdie Doringbos, hierdie regering, wat Victoria Newland, ek het nou in die vorige video's, ek gaan nie alles herhaal nie, maar wat deur Victoria Newland se hand, maar net as 'n voorhardloper, waar die Verenigde Koninkryk Engeland 'n staatsgreep gaan toepas, ek sê nou in aanhalingstekens, maar is nie in aanhalingstekens nie, hulle gaan 'n staatsgreep toepas, 'n kleurrevolusie, so hier gaan geweld kom, uit die geweld uit, gaan hulle hierdie regering saamstel. Wat interessant is, en u sal sien in die gesig wat ek vir u wys, is dat, ons sien dit by paar geleenthede gesê, en het hy gesê dat hierdie regering, in my woorde nou, gaan ons erger vervolg as die swart regering. Nou moet jy besef, hoe erg gaan dit, nou wanneer gaan jy vervolg word? Want dis nou 'n regering van nasionale eenheid, oom Siener sê ons weet nie of ons moet lag of huil as ons hom sien nie, want hy lyk soos ons, maar hy het nie ons harte nie. En hier sien ek weer 'n geloofskeuse vorentoe kom. Ek sien weer 'n herhaling van die trekkers, wat sê, hipoteties gesproke, ek trek uit hierdie regering uit, want hierdie is 'n globalistiese, nuwe wêreldorde, Babyloniese mag, en ons, die wat skuil by ons Skepper, kan en sal nooit, mag nie, daarmee vrede maak nie, nooit nie, want dit is die opponent, dit is die sataniese deel van dan die hele toestand in Suid-Afrika. En interessant laat hom Siener sê, hulle gaan ons erger vervolg. Hoekom gaan hulle ons vervolg? Want ons gaan nie in rebellie gaan as sulks, alvorens daar vervolging inkom nie. Hoekom gaan hulle ons vervolg? Gaan dit wees omdat ons een of ander wêreldekonomiese forum besluit nie wil doen nie? Gaan dit wees omdat die wêreldgesondheidsorganisasie een of ander iets gaan op ons wil afdwing en ons dit nie gaan wil doen nie? En dit 'n gees en geloofskeuse is. En daai keuse lei tot die tweede rebellie in Suid-Afrika. So in kort, Victoria Newland, al hierdie nuwe wêreldorde, ons kan die artikels, die mense stuur vir my die artikels, die mense begin nou sien hoe hulle die tafel finaal voorberei. Ons is een van die mees bedrog lande in die wêreld. Die artikels hardloop, so die tafel word goed voorberei. Dat hulle die simpatie van die breë publiek het, wanneer hulle hierdie ANC uit die stoel uitskop, uit die regeringsstoel uit. Want dis wat gaan gebeur. Hierdie land gaan in wanorde en anargie verval. In daai wanorde en anargie gaan hierdie Babylon, hierdie nuwe wêreldorde, sy regering, sy goedgesinde regering, wat vir hom net 'n pion gaan wees, soos wat dit oor die wêreld is. Ekskuus dat ek so waai, maar is maar vlee wat hier rond is. Dan gaan hulle daai interim regering hierso plaas. Hy gaan in die Kaap gesentreer wees. En hoekom gaan daai regering ons erger vervolg? Wat gaan die rede wees? Dis dan 'n regering wat polities ons nie regtig nodig het om in opstand te kom nie. Nee, ons gaan sien. Dis 'n Doringbos regering, dis 'n nuwe wêreldorde regering wat beginsels wat teen ons geloof is op ons gaan probeer toepas. En ons gaan dit nie vat nie. En daaruit glo ek gaan die tweede rebellie sy ontstaan nie. Daar's baie dinge wat nog hier gaan gebeur, kykers en luisteraars. Ons siener praat van ons word opgeroep vir 'n oorlog daarbo, eers vrywillig, dan gaan die meer liberaal, die meer ou wat finansies oorweeg as beginsel, met alle respek gesê, dis die realiteit, dis hoe 'n ding lei na 'n rebellie toe. Dan gaan hulle ons oproep, dan later gaan selfs van die konservatiewes, as ek so mooi kan aflei om siener uit, gaan ook begin gaan, dalk weens finansiële redes. En dan raak daar vervolging betrokke. Jy is opgeroep, jy wil nie gaan nie, dis presies hoe ons vorige rebellie begin het. Ons rebelle wou nie teen die Duitsers veg nie, en die rebellie het begin.
weens die staat wat hulle opgeroep het. So in kort, hier kom 'n Doornbos regering. Hier kom 'n regering in die Kaap, hy skop die ANC uit wanneer die ANC in duie stort, want daarvoor sal die geldmagte en die invloed en die impak wat hierdie geldmagte op elke terrein het. Media, jy kan dink wanneer die ANC nou in duie stort, dan gaan die koerante dit uitspel en sê, kyk daar val die ANC tot niet, ons het geweet hy gaan tot niet gaan, want hy kan nie op bedrog nie, dit gaan die pragtigste artikels wees, waarmee u en ek ons almal gaan saamstem. Dis juist die doel daarvan. En dan wanneer hy nou vervang word, dan word die nuwe wêreldorde weer sterk voortgesit in Suid-Afrika. En al die aksies daarmee saam, gaan daar 'n weerstand kom van die gelowige, die ware boer, wat vir sy geloof van Frankryk, Duitsland, Engeland hierheen gekom het. Ag, nog baie ander lande, Ierland, Skotland, noem hulle, u weet waar uit die boervolk bestaan. Daai hiernatoe kom, was 'n geloofsbesluit. Die besluit hoofsaaklik om in die voortrekkers deel te neem en te trek weg uit die Kaap uit, was 'n geloofsbesluit. En dis seer sekerlik hoekom die Vader hulle so uitgered het. Want wanneer u en ek iets doen vir ons God, dan is die beloftes mos daar dat hy met ons sal wees wanneer ons in nood is. Want ons is knegte van hom, ons is kinders van hom, ons veg vir hom, ons veg vir sy lig op hierdie aarde. En dis ons as gelowiges se verantwoordelikheid. So daar kom die Doornbos in die Kaap, nuwe wêreldorde, gaan sekere dinge op ons begin forceer, en uit dit gaan daar weerstand begin ontwikkel, want daar gaan reeds strukture in plek wees. U sal daai tyd sien. Alles het 'n doel. Dis hoekom hierdie Suidlander strukture so aangeval word. Dis so maklik om dit te sien. Ons sien klaar die aanvalle. Ons sien klaar uit watter oorde, en dis nie net Suidlanders nie, daar's uit die aard van die saak opregte volksgenote in ander organisasies, natuurlik. En uit die aard van die saak sal van daai organisasies se leiers ook opreg wees, natuurlik. Maar daar sal van hulle wees wat nie is nie. Daar sal van hulle wees wat ander waardes het. Wat ek dink vanoggend toe ek met Naomi praat, toe kom daai en nog 'n ander kuiergas wat ons hier het, toe kom daai gedagte by my op, waar in die Bybel staan, dat met hulle mond is dit stroop, ek sê dit maar my woorde, maar is dit so stroop en is mooi en is pragtig, maar van binne vervloek hulle jou. So ja, dis die tipe persoon wat sal Doornbos toeval. Dis die tipe persoon, hier kom 'n smeltkroes. Oom Sien het gesê, ons gaan nie deur 'n sifting, soos die rebellie nie. Ons gaan deur 'n smeltkroes. Dis 'n ekstreme sifting. En wat het u gedink gaan Babylon? Wat het u gedink gaan die nuwe wêreldorde maak? Moet enige individu, organisasie, wat moeg, want hulle weet wat hulle planne met ons is, in die pad staan van hulle bose planne. En dan sal die aanvalle ons nou al kom. Of het is doelbewus en teen betaling, dit kan ek nie sê nie. Is dit miskien bloot omdat dit die bose geeste in die lig is, want Jesus het dit vir ons gesê. Hy het gesê, julle stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, die regerings. Ons sien hoe die boere in Duitsland, die boere in Holland, die boere in Frankryk nou geweldig protesteer teen hulle regerings. Presies wat Jesus gesê het in hierdie laaste tye sal gebeur. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, teen die owerhede, dis die regerings. Ek het nou een voorbeeld van die boere vir u genoem, wat vars hierdie week is. Teen die maghebbers van hierdie eeu, wie is hulle? U ken hulle, Bill Gates, George Soros, die Bilderbergers, die Fishers, noem hulle. Ryk families, wat agter alles sit, met al die geld in die wêreld. Hulle kan vir banke in Amerika geld leen. Dis die geld wat hulle het. Dis die maghebbers van hierdie eeu. En dan, wat is die derde een wat Jesus vir ons sê? En die bose geeste in die lig. Dis daai gees, wat selfs soms twee opregte boere sal dit beklei. En dis hoekom ek nie in so bekleierery sal en wil en gaan betrokke raak nie. Ek gaan gefokus bly om as 'n brandwag vir u te sê, dis hoe die dag uit die profeseë, uit die fisiese wat ons sien, Victoria Newland wat hy was, die ANC, ek herhaal nou maar bietjie, die ANC wat die Palestynë se kant gevat het, Gaza se kant gevat het, in terme van, en ek gaan my nie hier uitlaat nie, want sulke wreedheid het ek lanklaas in my lewe gesien, en nie gedink, ek sal dit nog in so stabiele wêreldomgewing sien nie. Maar ja, dit is wat 'n mens sien. So, wat 'n ou hier sien, is dood eenvoudig hoe op alle terreine
hierdie legkaart besig is om in mekaar te steek. Absoluut, op al die terreine kan jy sien hoe dinge besig is om te gebeur op 'n wêreldvlak. En ek sê weer, daai bose geeste in die lug, dis wat u ongeduldig maak met u volksgenoot. Dis wat u ongeduldig maak met u familie, u gesin, bekendes. U weet hoe vinnig word ons kwaad vir mekaar. Kykers en luisteraars, ons het 'n stryd teen die bose magte in die lug wat u en my versoek om mekaar op te eet. Dit is wat Paulus gesê het. Oppas dat julle mekaar nie opeet nie. Ek is hier as 'n brandwag om vir u uit die profesie uit en uit die vleeslike uit met Israel wat kant gekies het teen die met wie die ANC bevriend is. So hier kom 'n staatsgreep. Oom Siener se gesig begin vir my nou net logies raak. Dit raak vir my net logies. Hier gaan geweld uitbreek, die Weste gaan 'n staatsgreep toepas in daai geweld. Hulle gaan 'n regering in die Kaap sit. Dis die regering waar die Duitsers 3 blou briewe gaan stuur. Dis die regering waar die Duitsers dan eerste blou brief sê om Siener hulle skarrel daar in die Kaap. Tweede blou brief, dan spring hulle op en af. Derde blou brief, dan hardloop hulle Johannesburg toe, spat hulle uitmekaar uit. En dan bom die Duitsers Kaapstad. So hier's nog baie dinge om te gebeur wat in 'n kort en 'n vinnige tyd gaan gebeur, want as ons kyk na die ontwikkeling van die Derde Wêreldoorlog en ons kyk dat hier moet 'n bondgenootskap vinnig gekry word tussen die regering en die Weste, want die regering het sy bondgenootskap, die Weste het sy bondgenootskap met die Suid-Afrikaanse regering verloor, so hy moet hom vervang. Dis die werk van Victoria Nuland. Dis die werk van die geldmagte, wat dan nou pro-westers is. Nie pro-westers is nie, ekskuus vir daai fout. Pro hulle geldsakke. Pro, hoe Obadia sê, julle het julle hand uitgesteek na alles en almal se geld. Nee, ons weet wie dit gedoen. Maar goed, hoe dit ook al sy, Doringbos regering, gaan ons erger vervolg. Hier kom nog vervolging. As ons nou al koue voete kry met hierdie ligte vrugte aanvalle wat nou is, dan is dit dalk 'n goeie ding, laat die hok geskit word, want hy gaan al harder geskit word, en laat die wat uitval, laat hulle val. Hier, hef aan lê nog voor, kykers en luisteraars. Hier kom 'n geweldige toetsing, 'n ekstreme toetsing, hy het 'n naam, smeltkroes. Dis wat hier kom. En ek dink dis die doel, laat geskit word, want dis God wat skud. En mag ons, want in ons self het ons die krag nie, in ons self raak ons moedeloos, en alles wat negatief is, pessimisties, en sinies, noem dit wat jy wil, maar hy gee vir u en vir my nuwe krag. Hy sê, kom na my toe, julle wat vermoei, en moeg en mat is, en ek sal julle nuwe krag gee. En dis met daai, wat ons voorouers altyd na God toe gegaan het, dis waarheen u en ek moet gaan, want daar gaan ons nuwe krag kry. En hy sê op een plek, dit sal die verstand te bowe gaan, daai krag wat ons sal kry, om in die haglikste omstandighede, waar ons nog nie is nie, te kan jy steeds voortgaan. Soos 'n Franse protestant, wat in die haglikste omstandighede op 'n brandstapel gaan staan het. Hy kon dit net doen, as hy die krag van die Allerhoogste, van ons Skepper, van die ek is wat ek is, deur sy seun en die leiding van sy gees, dit so kon doen. Sterkte en seën vir u, en weet maar net, dis wat in hierdie land voorlê. Hier gaan anargie uitbreek, die ANC gaan uitmekaar uitspat, die geldmagte gaan sorg daarvoor. Op al die oulike plannetjies en wyses, dan sal hy ook die artikel stuur en sê, o, kyk daar dit toe nou gebeur. Daar het hy nou uitmekaar uitgeval. Hier is die anargie nou, hier is revolusie, hier is chaos. O, en hier het die Weste nou gekom en die geldmagte en daar's 'n regering in die Kaap. En dan gaan ons dink dis nie so sleg nie en dan gaan ons begin agterkom. O, maar ons het vergeet, dis 'n nuwe wêreldorde, Babyloniese regering. En hy gaan ons begin vervolg. Hy gaan ons begin forceer om sekere dinge te doen wat teen ons geloofsbeginsels gaan wees. En dan sal ons, soos ons boere 'n mooi uitdrukking het, dan gaan ons kuite maar moet begin styf maak. En dit is wat ons Siener beskryf het as die tweede rebellie. Dit maak net sin vir my. Ons kry 'n nuwe wêreldorde regering in die Kaap. Gaan u en ek as gelowiges met dit tevrede wees? As u is, dan sê ek vir u, het u uit die sif uitgeval. Dis so eenvoudig is dit. Dis so eenvoudig is dit. Ons Siener het gesê die rebellie was 'n sifting. Hierdie is 'n smeltkroes. En wanneer jy daai regering sien, jy's tevrede om net geld te maak,
om net weer al hulle spuite en goede en geite wat hulle op ons gaan forceer, dit maar net te doen terwille van jou God geld, terwille van jou God eie eer, terwille van 'n magsposisie, want hulle sal dit vir jou alles gee. Satan gee dit graag en maklik, maar die prys daarvoor is jou siel. So die ware boer, mag die Vader ons die krag gee, mag ons by hom krag put, om nie daai transaksie te doen nie, om ons siele behoue te hou, vir hom as 'n oorblyfsel in hierdie land op te tree, en in sy naam dan, daai tweede rebellie te begin. Wat oom Siener gesê het, 'n sukses sal wees. Mooi week vir julle, alle sterkte en seën, en kyk mooi na julle self, julle is kosbaar, en bly by die voete van ons Vader. Totsiens.